Hallo en welkom hier by Farmspace. Right. Amalia Brandvereniging of hulle Boerevereniging. Hulle hou 'n prestige Oskalfveiling 8 Junie 2022. Nou eerste ding is, dit gaan ten bate van hulle brandvereniging. So hierdie video is ook ooreenkomstig moontlik gemaak deur King Price. Is ons maatjies daar by King Price. Hulle like 'n ding vir blus. En so hoe meer jy kan doen vir brand, hoe meer like hulle dit. Dis hoekom hulle hierdie tipe van goeder support. So waaroor gaan hierdie hele besigheid? Hulle het 'n klomp buffels waarmee hulle nie soos buffels wat jy fisies skiet met die horings nie, daai wat hulle in die army gehad het, waarmee hulle 'n vuur beklei. Nou as jy goed moet gaan vuur slaat, dan kos dit 'n klein huisie vol geld. So hierdie hele veiling se besigheid tussen 5 en 600 prestige Oskalfveilers wat op hierdie veiling gaan. En hulle gaan basically in pakkies van 10 op en alles gaan ten bate van die van hulle brandvereniging fonds om seker te maak dat hulle die vuur kan beklei. Hulle moes laas jaar omtrent 60.000 hektaar se goed wat gebrand het wat hulle moes deurgetrek het. So probeer om dit te minimise en te kere te gaan. Ja, terwyl ek eers kan ek vir Asker waarna ook 'n plug-in kry 'n blower. Blowers is belangrik vir die brandgoeders. In elk geval en so dan al hierdie goeders gaan ten bate van hulle boerevereniging. Ander ding is ook hulle het 'n lucky draw. So, jy kan met jou gat by die see gaan lê. Sien jy, sien brandertjies. Al die lekker nommers by die plek. Hulle het 'n vakansiedag, gelukkige trekking. En daar's al 'n klein huisie vol aan 'n prys, net so R250.000 se pryse. Maak seker dat jy daar uitkom. En daar's dan nog een van 'n knaap, Rian Benardi of weet nie wie hierdie ou, hierdie hierso daar. Hy gaan sing daar so. Maak seker dat jy hom sien, want hy gaan waarskynlik 10 jaar vat voor hy weer daar uitkom. In elk geval, so ek sit vir julle die details hierbo, kontakpersone, 'n link, daar's 'n aisle tot die goed op daai ticket gaan sit. Jy kan 'n kaartjie koop of jy kan hulle net ou model hou 'n phone en daar uitkom. As jy nog 'n color wil bydra of twee, alles gaan vir 'n goeie doel. As jy sommer net lus is om iets by te dra, bel hulle en help 'n ding. Alles gaan om dit te sorg dat die plek nie afbrand nie en dat die manne genoeg voer het en ek noem waar die goed een gaan graan, alle goed jy moet jou gras beskerm. So right, dit is hier van Farmspace af. Sorg dat jy die 8de Junie uitkom daarso by Amalia Boerevereniging se Prestige Os Kalf veiling. Dis hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.